Right, ek is hier by Oudewanskraal vandag, nê. Nee. Hulle maak baie goed reg, nê. Nee. Series 1, 2, 3 Land Rovers, die hele lot. Hulle verstaan die besigheid. Maar as jy 'n dik job het, moet jy dik tools hê. Ek praat hier met Morney. Hy gaan my meer vertel van sy Würth setup wat hy hierso het. As jy 'n workshop het, jy like van tools, jy gaan jaloers wees vandag. Morney, hoe lyk dit? Goed, en jy? Nee, doodstil, rustig. Luister hier, nee. Ek werk nie eens met my hande nie, maar ek soek die. Ja, nee, is mooi. Yes, so dit lyk awesome, nê. Verduidelik my gou 'n bietjie. Julle het nou die Land Rover workshop hierso naby Bronkhorstspruit, Oudewanskraal. Hoe het julle besluit op die Würth tools? Eerstens het ek gesien op 'n video van julle waar ek die workshop layout gesien het met die nuwe kombuis. En toe het ons besef hierdie is die regte ding wat ons nodig het. Want jy moet al jou goed op display hê binne in jou workshop. Jy moet alles kan sien. En dan werk Hoekom is daai vir jou belangrik? Jy spaar baie tyd. Jy wen baie tyd. Jy kan dadelik sien enige gereedskap as hy weg is. Want ek spot nou, dis nou soos daai 13 spanner is gewoonlik eerste weg. Ja, so ja, dit gaan alles oor tyd deesdae. Jy het net soveel tyd. So die ouens wat tools soek, gewoonlik soek 'n halfuur vir 'n tool. Jy verloor baie tyd. So hierdie is 100% wat ons nodig gehad het en dis hoekom ons dit gekoop het en geïnstalleer het. Nou, verduidelik my gou 'n bietjie. Kom ons begin sommer hier by die begin. Jy het hierdie toolbox van hulle wat hulle is nou hulle Red Stripe socket, wat is dit? Socket wrench set. Verduidelik my gou wat is alles in hierdie besigheid? Wat hierdie een lekker maak, hy begin by jou 3/4 tool, dan jou 5/8 en jou half inch. So jy het in een toolbox het jy al jou sockets. Die hele lot. Jy het niks meer nodig as hierdie nie. As jy hierdie boks vat, jy kan enige ding doen. Hy kom uit met jou Allen keys, jou skroewedraaierpunte, jou Torx sets, plugs, spanners, alles, gewone sockets. As jy hom het, jy het alles. Jy gaan baie goed doen, maar sukkel is een van hulle. Nee, jy gaan nie sukkel nie. Right, en dan sien ek hierso het jy ook jou, wat noem hulle hierdie star, ag, Ja, hierdie is ook jou skroewedraaiers Torx sets. Torx sets, dis Dis meer vir workshop gebruik, waar jy moet reguit ingaan en nie met 'n Allen key kan inkom nie. Dis wat ons daar gebruik. En hierdie testers, wat is hierdie? Hierdie is jou volt tester. Vir enige batterytoets, alternator charge, vir enige elektriese toetse op 'n kar. Dis waarvoor ons dit gebruik. En dan het jy hierso, okay, so kom ons sê maar net jou basic spanners wat jy hierso het. En ons gaan nou praat oor daai enetjie as ons by die groteres kom. En dan sê gou vir my hierdie, Hierdie is want jy het nou hom sommer net wat hierso lekker hang, jou gauge. Dis die tire inflator. Ons hang hom hier as ons hom klaar gebruik het, hy kom terug op sy plek. Want ek neem aan as jy hom daarso los, dan breek hy. Ja. Net so, hy kom terug op sy plek. Ons kan dadelik sien as hy nie hier is nie. En dieselfde met jou impact tool, né? Nee? Selfde met die impact tool. Haha. Nou hoe werk hy? Hierdie is 'n air impact tool. So hy werk met jou kompressor. Maar dis aluminium, né? Nee? Ja. Dit lyk of hierdie ding uit 'n solid blok aluminium uitgemaak. Baie sterk tool. Hy het ook nie is olie nodig om mee te werk nie. So Ja. Jy kan nou letterlik, né? Hierdie is Ek dink jy kan nou, Jesus, ek wens jy kan voel hoe swaar is hierdie ding, né? Ja, hy's Kyk, ek dink jy kan Formule 1 zzz met hom. Dis wat ons gebruik vir die, of veral vir die wiele. En ons gebruik dit op al die onderstelle. Hierdie is nogal baie sterk. Hy is sterker as 750 newtons. So jy kan En baie ek goed is seker loslaat. van as jy nou per ongeluk met die Land Rover oor hom ry, dan gaan hy ook nou niks meer keer. Jy kan hom maar gooi ook op die grond. Jesus, hierdie lyk soos 'n stukkie, hoe sê hulle, dit lyk soos art, né? Nee? Ja. Dit lyk regtig soos 'n stukkie kuns. Magtig. En dan vir die veld, Ek soek so een en ek weet nie eens wat ek met hom gaan doen nie. Ja, daai is baie lekker. Right? Hierdie ouetjie hierso is 'n air popper wat gun. Ja, wat? Hy werk met air. Koppel net jou air op, want die hele Land Rover is met popperwits aan mekaar gesit. Dis die aluminium body. Jy is reg. So, Ek het eers ge Hele body is met pop rivets aan mekaar. So met die air baie vinnig om aan mekaar weer te sit. So jy hoef nou nie hand te oefen einde aan my hand nie. Dis net tikke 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 en dan gaan jy. So hoof het alles so. Liewe ouers, nê? Nee? Hoorie, hoe opgewonde was jy toe jy hierdie klomp goed gekoop het? Hè? Yes, 'n klein seentjie. Okay, wat's die? Daai is jou pressure tester op jou waterstelsel. So jy sit hom in by jou radiator of by jou waterbottel en letterlik hy werk soos 'n pomp met 'n gauge. Jy pomp jou system op en as jy 'n lek het, sal hy val. Hy gaan nie sy pressure hou nie. Maar anders dan nou hy hom. Ander as hy hom hou, is jy veilig. As hy val, moet jy weet, jy het 'n head gasket wat lek, Iewers daar is 'n probleem. of 'n Wells plug wat lek. So eenvoudig. Ja. Met al die verskillende fittings vir die verskillende voertuie. Jesus, maar jy is gekit nou hierso. Nee. Ek maak sommer 'n workshop oop. Wag, die ding. Hoekom het ons verskillende kleure hierso? Hierdie is jou quarter inch socket set wat so gemaak is dat hy baie klein is. Jy kan hom ewen op motorfietsse gebruik enige plek, maar hy het ook die Torx in, hy het die skroewedraaiers in. Hierdie ding kan jy basically invat. Ek kan amper alles op 'n Toyota strip met hierdie ding. Jy kan amper alles reg kry. Luister hierso, want as jy kyk nou na die storie, nê. Hierdie dis nou, noem dit 'n kleiner socket, nê. Hierdie Zebras, want ek weet hulle is pricey, nê. Maar is hulle die moeite werd, veral as jy na die kleiner goeders toe gaan, want ek neem aan hy strip ook hier, nê? Baie goeie kwaliteit. Baie goeie kwaliteit. Hierdie ouetjie het al baie hard gewerk. Tot die jack ook. Trolley jack, selfe storie, Worth poppie. Ja, 2,5 ton. Wat hierdie jack lekker maak, is omdat hy so plat is. Hy gaan onder enige kar in en sy wheelbase is lekker breed. O, so hy's nie wankelrig dan nie, Nee. as jy hom op het nie. Sy wheelbase agter is baie breër as gewoon normaal is wat jy kry. So Baie ja. cool. En dan, ek meen, net voor ons by boonste goed kom, ek meen, hierdie is sommer lekker maklik. Trek Baie die rol lekker. af. Boem, daar in die asdrommetjie, daar gaan jy. Nou kan jy nog goed te bære. Okay, hier's wat ek wil weet. Nee, is nou daai ander ding wat ons daar gesien het. Nou het jy gekleurde sockets. Ek weet nie waar jy die reënboog hierso gemaak het of wat. Ja. Hierdie is maar hoe hulle het gecoat het vir verskillende voertuie. Jy het 'n pamflet wat jy kry. Wat lekker is van hierdie impact socket, dis vir wiele alleenlik. Die sleeve buite om draai. As jy kyk, die socket draai binne in hom. So as hy in jou voertuig se mag ingaan, beskerm die sleeve die mag. Hy maak hom nie seer nie. Hy krap hom nie. Dis nou vir al as jy hom nou met die impact tool gaan ta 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 ta. Dan wil jy nou nie, haha. Sien, ek raak nou slip. So ja, hierdie het hoof actually baie goed designed. En dan die kleur is seker maar net vir die verskillende groottes. Is vir die verskillende groottes, ja. Hulle het hom net vir jou mooi gemaak. Ja. So hierdie werk baie lekker. As jy kleurblind is, kan dit 'n probleem raak, maar Hierdie is natuurlik maar net gewone oop nuts soos op die Land Rovers waar jy ingaan op jou nut. Kap jy hom net. Verduidelik my. Hierdie is 'n gassoldeerbout. So jy charge hom net met die gas. En dan kan jy daar in die veld gou vinnig, as jy daar 'n ding moet soldeer, 'n draadjie of iets wat af is of 'n plak wat gebreek het. Ja, maar jy weet, oor die algemeen, nê, met 'n soldeerbout, die ding wat in die pad is, is die draad. Dis altyd daai Ja. So hierdie is nou lekker mobile. Jy charge hom. Alles is binne in jou sak, jou boksie. Maak hom toe en jy gaan. Hulle gee ewen vir jou van hierdie crimp sets by. As jou soldeerdraad opraak, druk jy die twee draadjies in. Jy maak hom warm en hy soldeer die draad. Dan gaan hy. So Love dit. hulle het mooi gedink. Jesus, maar jy het mooi goed hier, nee. En daar is sommer net jou gewone, wat noem jy die? Daai is die power bar Ja, power bar, daar leer ek iets. En hierdie is dan die torque wrench. Hierdie ene gaan tot by 205 300 Newtonmeters. Van 60 newtons tot 300. 300. Wat jy dan gebruik op jou wiele, headboude, bearings, hange wat jy applikasie jy doen. Yes, dis cool. Nee. Wat's die? Daar is Your working light. Hey, waar wil jy lig hê? Ja. As jou working light, so as jy in die aand is en jy maak jou bonnet oop, hy sit op enige plek kan hy vaskom. Hy het ook drie verstellings. Jy gaan nie krap nie. En dan wat ook lekker is, ek net 'n skroewedraaier kry. As jy jou bonnet oopmaak, waar jou bonnet het altyd 'n hakkie. So dan kan jy hom hak aan jou bonnet en dan hang hy daar. En dan gaan jy aan. En dan kan jy lekker sien wat jy doen. Baie baie cool. Ja, want maak nie saak hoe lig dit buite is, jy is altyd donker daar, né? Ja. Dan skat ek nou met die ouer goed wat julle doen. Hierdie gebruik julle seker baie, want ek meen, die voertuie staan mos nou maar. Ja, hierdie is gebruik ons baie. Hierdie is 'n jump start. So jy het nie meer jumping cables of enigiets nodig nie. 27 000 millivolts. Dis hierdie ouetjie. En dis dit, is so klein. Ja, connect hom op. En daar start jy. Einde van die storie. Einde van die storie, jy kan omtrent sewe voertuie start met hierdie een voor hy pump up wees. En jy het nie gewoonlik so baie wat wat En hy het ook 'n working light in. As jy hom aansit en jy kan even jou selfoon charge, O, alles. Dankie, daar's my nuwe power bank. Ek gaan hom nou charge. So, En okay, ek moet jou vra, wat is hierdie, want ek het geen idee nie. Daai is Wat se ding is filters, jy maak al jou filters los met hom. So, ja, jy het jou filterstrap mos. Ja, filterstrap ken ek. So hierdie is by plekkies waar jy sukkel om in te kom. En jy werk Sit jy hom daar en dan grip hy homself vas as hy gaan. En hy werk met jou ratchet, ja. So Easy. links en regs hom maak nie saak nie. Baie cool. Okay, en dan die gewone spanners gaan nie te veel daar vas hou nie. En die battery charger wat julle dan hierso het, maar net 'n gewone battery charger. Ek wil jou graag net hierdie spanner wys as jy wil sien. O, ek het dit gemis. Hierdie is 'n ratchet spanner. So jy hoef nie Dit lankal gemaak het. Ja. En hy gaan nie strip nie, né? Nee. En wat interessant is van die spanner wat hoof hulle verander het, is sy oopkant. Het ook 'n ratchet in. Wag. Nee, wag, jy lieg vir my. Daar is dit. Hæ? Daar. So nou is dit van truk, truk, truk. Ja, so in plaas van jou spanner heeltemal om te swaai. Ja. Kyk hoe lyk sy. Nee, maar dit is nou juis, né? My probleem is nou juis daai, né? Want jy mos 'n sukkel om in te kom. Daai wat jy net daai kwart draaitjie kan gee. Daai bietjies wat jy Nou kan kan jy vat. hom 'n vol draai gee. Nou kan jy hom actually steek. Moes dit lank. Hy's nou weg. Daai is lekker. So ja, hierdie is baie cool. Hierdie Daai, nee. Daai save jou. Daai is awesome. Nee, daai, nee, is 'n must. Ja. Dis 'n Daai is moet. regtig awesome. Okay, en dan sê gou vinnig vir my jou, net so ek sien jy het al die lubricants en al die goeders hier, die brake cleaners, die hele lot. Hierdie is 'n baie goeie produk. Ek sal dit vir enige iemand voorstel. Veral vir jou brieke, maar nie net vir jou brieke nie. Jy kan enigiets skoonmaak met hom. Baie goeie produk. Hulle multi wat hulle verkoop is ook 'n baie goeie produk. Wat goed is van Hoof se lubricants is van hulle het grease in. Ja. Hoekom wil ek grease in die lubricants hê? So met ander woorde, as jy op jou shackles werk, jy kan nie, daar is nie 'n grease nippel nie. Jy kan nie inkom nie. Jy spuit vir hom grease in. So dis nie net soos 'n, noem dit soos 'n penetrating oil nie, dis 'n penetrating/greaser, die hele lot, en hy hou. En hou. Yes. En dis wat dit nice maak. Ja, so hierdie ouens se produkte is goed. Ek gebruik net hulle. Maak jou lewe makliker. Baie woe, baie maklik. Okay, nou ek wil gou vinnig kyk hier teen die hier. Julle dan nou uit die aard van die saak uit. Maar al het nou nog hierdie battery, wat is dit, 'n drill? Ja, hier is die drill. Hier is die impact ook. Hy is ook, ek dink hy is 800 Newtonmeters. En hy vat dieselfde batterye as die ander, né? Al die batterye van Hoofsin pas op mekaar. Die grinders, alles werk baie lekker. En as jy wil voel Nou net die gewig, dat jy net voel die kwaliteit. Ag nee, yesterday, nee. Wie wat like ek, nee, hy's solid, nee, hy het gewig, maar hy's gebalanseer. Nee, kyk daar. Ja, jy kan sien en alles is brushless. Geen borsels. So En ja, hoekom is daai vir jou belangrik? 'n Borsel altyd op 'n grinder, dan sukkel jy, dan is jou borsel gedaan, dan gaan staan hy en wil hy nie werk nie, dan hierdie is brushless. Jy kan gaan. Hy stoot net. Ja. Okay, en dan hier links van jou het julle aircon besigheid. Ek weet nou net nie. Hierdie Ek neem aan hy werk nie op daai nie, nee. Nee. Daai is naturally. That's naturally. Maak elbow grease. Dis hoe hy werk. Ja, hierdie masjien het ons gekoop nou 'n maand terug by Worth. Yes, hierdie is 'n wonderlike masjien. En is dit nou maar net, ek neem aan dis nou om soos daai karre of trekkers, daai tipe van goed. Trekkers, stroopers, geelmasjiene, enige voertuig behalwe Volkswagen en Audi, want hulle gebruik ander gas. O, okay, ek het nie geweet nie. Dis interessant. En hierdie masjien wat lekker is, as jy die kar se VIN-nommer insit of die voertuig se VIN-nommer, die data is klaar in die masjien. Sodra jy dit insit, sê hy vir jou presies hoeveel gas sit jy in, hoeveel olie kort hy. Hy maak jou die gas wat binne in die voertuig is skoon, dan sit hom terug in die masjien. Hy sit outomaties nuwe olie in, sit die nuwe daai in. Hy doen 25 minute vacuum trek. Alles word self deur die masjien gedoen. En as jy klaar is, gee hy vir jou print-out hoeveel olie is in, hoeveel gas is ingesit Jy kan dit vir die kliënt gee. En gee vir die kliënt dis hoeveel ons ingesit het. Ja, baie goeie masjien. En dan sien ek jy het jou muur ook 'n bietjie mooi gedekoreer hierso. Nee. En nou wil ek eers by jou hoor, nee, daai een is nou al klaar oop. Ek kan sien wat se idee hierso rondom om die goed te hier te hê, maar wat het jy nou daar binnekant geberg? Hier binne het ons ons tap and drill set. So jy het jou boor vir die grootte van die gat, stage 1, 2, 3 tap. Op 'n M12 byvoorbeeld. So ons het alles hier. Ons kan fret sny, enige ding. Aan die agterkant is net jou kleiner is, jou kleiner set vir jou kleiner gaatjies en so aan. Jy weet, as ek raak, Jesus, daai spons ruik soos daai kubusse. Onthou jy daai kubusse wat ons gehad het? Nie daai wat jy in die bad aangemaak het nie, daai wat ons op skool gehad het, daai spons is, nee. Lyk dieselfde as daai goed. En dan, okay, en dan hier neem ek aan, het jy nou al jou circlips en O-rings en al daai tipe van goeders, nê? Nee? Ja, hierdie is die hele reeks workshop assortment van Worth. Van koper washers, grease nipples, dowty washers, clamps, fuses, O-rings, bolts en nuts, boorpunte. Yes. Julle is lus vir baie goed, sukkel lyk my is een van hulle, nee. So die hele reeks wat jy hier sien is wat Worth het. Worth het nie meer as dit nie. En ek meen, want hierso is ook jou ek meen jy's tot die cable ties en jou wat noem jy dit nou? Ek wil nou sê air compressor, maar is 'n reel. Ja, hier is jou air reel waar jou airpyp in is. Wat kan jy swaai hom waar jy wil, trek hom uit, hy trek hom weer En dan self gaan daar terug. net vir gauge daar aan die kant en dan gaan jy. Gaan jy. En dan het julle nog hierdie kas ook wat jou Ja, hierdie is ons gebruik jou file cabinet. Ons gebruik hom. Ja, ons gebruik hierdie een vir 'n filing cabinet wat baie lekker werk. So dis ons filing cabinet. En sê gou vir my, deur hierdie hele experience, nê, wat was die ding van Worth wat jou die meeste beïndruk het? Nommer 1, hulle tools is goeie kwaliteit. Nommer 2, die gemaklikheid met Worth is ons kan alles by een company bestel. Ons het een supplier. Ons het een rep byvoorbeeld en ons kan alles by hulle kry. Ons hoef nie na ses suppliers toe te gaan en ses rekeninge, ses mense te bel. Ons het een produk by een persoon, een company En hulle sort vir jou. En hulle sort vir ons uit. Laaste ding. Ek neem aan, wat ek dink sommer net aan my kant. Die feit dat dit so lyk en ek meen dit sit jou op 'n ander vlak as dit kom by om te wys vir die mense wat jou know-how is rondom die karre, beteken seker 'n kliënt los sy kar met 'n geruste hart hierso. Verseker. Hulle kom net terug. Ons het actually 'n maand terug 'n kontrak met 'n cash and transit company geteken. En ons het nou so 12 van hulle voertuie gedoen. Hulle sê dis die beste diens nog ooit. Maar jy sien, ek neem aan die beste diens kort die beste tools, né? Nee. Ja. Dis kom ons hierdie tools het. Hulle sê jy mag nie begeer nie, nê. Nee. Maar in die Bybelse tyd het hulle nog nie sulke tools gemaak nie. So dis al wat ek gesê. So as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.